Dankie dat jy ons video oor die 7 rolle van 'n onderwyser volgens Mrtek gekyk het. Om hierdie rolle te verstaan is die sleutel om 'n goed afgeronde en impakvolle opvoeder te word. Sien jou in die volgende video. Onderwysers speel verskeie rolle in onderwys, insluitend om as leerbemiddelaars te dien deur ondersteunende en inklusiewe omgewings te bevorder, optree as interpreteerders en ontwerpers van leerprogramme en materiaal deur inhoud aan te pas en relevante hulpbronne te skep en verantwoordelikhede as leiers, administrateurs en bestuurders nakom deur toesig te hou oor klaskameraktiwiteite en administratiewe take te hanteer. Onderwysers vertolk verskeie rolle, insluitend geleerde, navorser en lewenslange leerder deur voortdurend te verbeter deur navorsing en professionele ontwikkeling. Gemeenskaps-, burgerskaps- en pastorale ondersteuner deur leerders se sosiale en emosionele welstand aan te spreek. Assessor deur leerdervordering te monitor en te evalueer. Leraar-spesialis deur vakkundigheid te demonstreer. Hierdie rolle verseker dat onderwysers veelsidige, reflektiewe en responsiewe praktisyns bly. Daar word van onderwysers in Suid-Afrika verwag om 7 noodsaaklike rolle te vervul soos uiteengesit deur die minimumvereistes vir onderwysersopleidingskwalifikasies, Mrtek. Hierdie rolle lei die ontwikkeling van bekwame en professionele opvoeders wat in staat is om aan die uiteenlopende behoeftes van leerders te voldoen.